Ons daaglikse reis deur die Bybel. Al moed en wees dapper, moenie bang wees nie, moenie vir hulle skrik nie, want die Here, julle God, gaan saam met julle. Hy sal julle nie in die steek laat nie, julle nie alleen laat nie. Klik die rooi knoppie hierbo. Sluit gerus aan by ons kanaal.